Dit is Dietrich Bonhoeffer, die dominee wat in die Tweede Wêreldoorlog opgestaan het teen Hitler en uiteindelik in die tronk gegooi is en wat ook in die proses aan die einde van die oorlog, enkele dae voor die oorlog tot einde gekom het, is Bonhoeffer dan ook opgehang vir dit wat hy gedoen het. Hy het 'n baie besondere boek geskrywe wat as jy hom in die hande kan kry, moet jy dit lees. Dis een van daai boeke wat 'n mens moet lees, The Cost of Discipleship, die koste daarvan om navolgers van Jesus te wees. En in die boek handel hy oor die bergpredikasie van die Here Jesus Christus, waar die Here vir ons sê, hoe lyk die lewe van iemand wat aan God behoort. En Dietrich Bonhoeffer in daardie boek en sy lewe, waarby ek vanmôre nou aansluiting wil vind, bevestig dit, dat hy sê dat die koste daarvan om aan die Here Jesus Christus te behoort, om God in jou lewe te ken, is nie maklik nie, dis nie goedkoop nie, dis nie maar sommer maar net nie, maar dit vra ook van jou 'n baie duur prys in jou lewe, en dit is om in jou hele lewe voor die aangesig van God te leef, en alles in jou lewe te fokus op hom. Nou, dit het Bonhoeffer inderdaad ook gedoen, want wat gebeur het in Duitsland met die Tweede Wêreldoorlog, is dat Hitler het so sterk na vore gekom, en hy het soveel aandag op homself gevestig, dat hy in 'n sekere sin deur baie mense vergoddelik is, dat hy is die Führer, hy is die leier, hy is die een na wie hulle opsien, en hy is die een na wie hulle luister, 'n oordrewe klem wat daar op die ou end geval het op 'n mens, en die hele samelewing het eintlik in Duitsland het daardie tyd saamgegaan met hierdie gees wat daar was, van mense verheerliking, Heil Hitler, alle eer aan Hitler, Hitler is die belangrike mens, en Bonhoeffer as kind van die Here, wat die Here ernstig in sy lewe geneem het gesê, maar dit kan nie, en hy het ook in 'n radiogesprek, het hy ook homself daarteen uitgespreek oor die radio, ook die hele kultuur wat daar in Duitsland was, maar ons val maar in, ons gaan maar saam, die Führer is nou maar die hooffiguur, ons bevraagteken nie die dinge wat hy vir ons sê nie, ons doen maar net eenvoudig saam, dit was die gees, en selfs die kerk van daardie tyd, het ook maar so saam gedryf met dit wat besig is om in die land te gebeur, die onreg wat daar gepleeg is teenoor mense, die uitwissing van die Jode in die Tweede Wêreldoorlog, die samelewing en die kerk het maar so saam gedryf, en die kerk het eintlik maar sy seën uitgespreek oor alles wat gebeur, en Dietrich Bonhoeffer het gesê, dit kan nie, dit is radikaal in teen die wil van God, en hy het nie daaroor net geloop en klaar by braaivleisvure en goed, en gesê, nee, maar die goed loop nie reg nie, hy het opgestaan daarvoor. In daardie radiogesprek is die radiogesprek beëindig voordat hy kon klaar kry. Uiteindelik is hy in die gevangenis gesit. Het hy weer uitgekom en het sy mense om na Amerika toe gestuur om veilig daar te wees. En hy was nie baie lank daar nie. Toe het Bonhoeffer gesê, nee, maar ek moet gaan daar waar my mense is. Ek moet gaan praat, ek moet gaan optree teen hierdie onreg wat daar besig is om plaas te vind teenoor mense, maar ook die onreg wat daar besig is om plaas te vind teen God. En uiteindelik het hy teruggekeer, is hy gevange geneem, en hy tot die einde van die oorlog in die gevangenis gebly, ook daar die baie bekende briewe van Bonhoeffer vanuit die gevangenis, 'n pragtige boek om ook te lees, sy kommunikasie met 'n vriend van hom. Bonhoeffer, 'n jong man, 38 jaar oud, verloof, vir 'n paar jaar nie sy verloofde gesien, en hy sou haar eintlik nooit weer in lewende lywe sien nie, en op 38 is hy dan op die ou end, is hy oorlede. Wat het Bonhoeffer gedoen? Bonhoeffer kon, nadat hy Amerika toe is, gesê het, nou hier is ek nou daarom veilig, hier is ek kan op die ou end maar hier in Amerika, kan ek nou maar 'n nuwe begin maak. Dit is hartseer dit wat daar in Duitsland gebeur, dit is so tragies van die Duitsers, dit is so tragies van wat die kerk doen in Duitsland, maar ek gaan nou maar hier aan met 'n nuwe lewe en 'n begin. As ek nou teruggaan, gaan ek net in die moeilikheid wees. Ek weet as ek nou teruggaan, gaan ek maar net reguit op die ou end, gaan ek terug tronk toe. Dis waarheen ek nou gaan as ek teruggaan. En hy het gegaan.
Hy wou nie 'n nuwe begin maak nie. Hy wou voortgaan met dit wat op sy hart gelê het, wat hy geglo het, God op sy hart gelê het. Sy roeping was om Jesus ernstig te neem. Om te weet dat sy verhouding met Jesus is nie maar sommer net nog iets nie. Maar dit is die essensiële van sy lewe. Die belangrike ding. Om Jesus ernstig op te neem en om hom te gehoorsaam. Dat gehoorsaamheid aan Jesus belangriker is as sy eie veiligheid, as die feit dat dit waarvoor hy staan aanvaar sou word deur ander mense, en uiteindelik dat gehoorsaamheid aan die Here Jesus belangriker is as sy eie lewe. Ons bid saam. Hemelse Vader, Here, ons is vanmôre hier by mekaar en ons het gekom om na u woord te kom luister en om ook u lof te kom besing in dit wat ons sing en dit wat ons saam bid aan u al die eer te bring. Maar Here, u ken ons harte, u ken ons gedagtes. U weet dat ons al deur baie jare so blootgestel is aan u woord. So gewoond is aan u woord. Soveel kennis het van dit wat u vra, wie u is en wat u vra. Here, dat dit op een of ander manier tog op die ou end by ons verbygaan. En daarom is ons gebed waar ons opnuut weer vanmôre gekom het om u woord te kom hoor. Dat u deur u Heilige Gees aan elkeen van ons sal raak. Dat ons u self met ons sal hoor praat, elkeen van ons. En Here, dat ons deur u genade sal toelaat dat u Heilige Gees deur u woord in ons tot stand bring wat u wil hê dat u woord in ons tot stand moet bring. En ons weet, Here Jesus, u het self gesê dat as ons agter u aan wil kom, dan moet ons kruis opneem om u te volg. Dan moet ons sterf aan onsself, aan ons eie wil, ons drome, ons eie ideale. Dat u van ons vra om u te volg, dat ons dood sal wees. Here, dit is vir ons baie moeilik. Ons vind onsself gedurig deur dat ons weer springlewendig is. Ons self springlewendig is. En dikwels ook rebelleer teen dit wat u wil. Spreek, Here, want u diensknegt en u diensmeisie luister na wat die Gees van God vir sy gemeente wil sê. In Jesus naam, amen. Ek lees dan vir julle Johannes, dis Johannes 12 nie, is Johannes 17. Jesus het hierdie dinge gesê en toe sy oë na die hemel opgerig en gesê, Vader, die uur het aangebreek, verheerlik u Seun, sodat die Seun u kan verheerlik. Net soos u aan hom gesag oor die hele mensdom gegee het, sodat hy aan elkeen wat u aan hom gegee het, die ewige lewe kan gee. En dit is die ewige lewe, en dat hulle u ken, die enigste ware God, en ook hom wat u gestuur het, Jesus Christus. Ek het u op die aarde verheerlik deur die werk te voltooi wat u aan my gegee het om te doen. En nou, Vader, verheerlik my by u met die heerlikheid wat ek by u gehad het, voordat die wêreld ontstaan het. Vers 4 dan in die besonder, ek het u op die aarde verheerlik deur die werk te voltooi wat u aan my gegee het om te doen. Dit is baie normaal en dit is wie ons is as sondige mense, dat 'n mens gedurig deur op een of ander manier op soek is daarvoor om erkenning te kry vir wie jy is en wat jy doen en waarmee jy besig is. Baie keer sonder dat ons dit nou altyd so vreeslik bewus is daarvan en dit so tegnies vir onsself uit mekaar uithaal,
Doen ons dinge sodat ander mense op een of ander manier vir ons op die skouer kan klop en sê, maar jy's darm plat nie te 'n slegte mens nie. Jy doen darm mooi en goeie goed. En ons sien dit selfs ook in die kerk, dat waar ons nou eintlik dan by mekaar is om te sê, wat ons doen ons vir die Here. Dat 'n mens tog nou ook maar kry, baie keer, dat Tannie Sannie op die ou en na bazaar nou nie heeltemal lekker is daaroor nie, want die dominee het nou nie ook vir haar by name bedank vir dit wat sy gedoen het nie. Ons voel so half ook, as ons nou ook 'n rolletjie ergens gespeel het, miskien miskien om by 'n begrafnis nou ook net te help met die reëlings en die broodjies en so voort. En dan kom die bedankingslys hier van vooraf by die begrafnis, en dan wie almal word nou bedank, en dan is ons so half hier binne in ons nou half teleurgesteld is, ons nou nie ook genoem is nie, want ons weet nou, ons het ook 'n bydrae gelewer om hierdie begrafnis dan nou op 'n manier al die punte daarvan bymekaar te kry. So dit is iets wat binne in onsself lê, dat ons soek daarna. Ons soek daarna om in beheer te wees van dinge, om mag te kan hê, dat wanneer ons sekere goeie sê, dat ander mense daarna sal luister, dat ander mense daarby sal inval. En word ons dan ook baie keer kwaad as iemand anders nou nie noodwendig inval by hoe ek dink en hoe ek graag wil hê dinge moet wees nie. Ons is ook gefokus op die besittings, waaroor ek tog nou ook al so baie gepreek het en die woord van die Here na u toe gebring het. Ons is gefokus daarop, op wat ons kan by mekaar bring, ons lewe, ons mense, ons kinders, ons familie. En natuurlik is dit ook 'n opdrag van die Here, dat ons vir mekaar sal sorg. Die Bybel sê baie duidelik, sê Paulus, dat as iemand nie wil werk nie, vir homself wil sorg nie, dan moet hy eintlik ook nie eet nie, as iemand daardie luiheid, daai gesindheid het. So dis 'n opdrag van die Here, dat ons sal besig wees, dat ons sal verdien, om vir onsself te sorg, om vir ons kinders te kan sorg. Maar ergens is daar in die Bybel 'n duidelike lyn wat daar getrek word tussen hierdie goed, want jy kan so besig raak om vir jouself te sorg, en vir jou kinders te sorg, en vir jou familie te sorg, en te maak dat jou eie lewe bietjie beter word, en bietjie meer gemakliker word, en dat jy in hierdie proses, dat mense op 'n manier daarom sal raak sien, maar jy doen glad nie te sleg nie. So op 'n manier is ons, dit wat ons mee besig is eintlik 'n poging dat ons op een of ander manier meer en meer eintlik die hoofakteur in ons eie lewens sal wees. Dat dit oor ons lewens gaan, dat dit oor my lewe gaan, en my toekoms, en die toekoms van my kinders, dat dit is die spil waarom my hele lewe eintlik besig is om te draai, en dit is eintlik op een of ander manier waarmee ek van die môre tot die aand toe besig is. Maar wanneer ons nou lees van die Here Jesus Christus en van die heerlikheid van die Vader en die heerlikheid van die Here Jesus waarvan hy hier praat, dan sien ons hier dat Jesus wys vir ons heeltemal 'n ander prentjie. Ons het op 'n manier ook by die afgelope week se Bybelstudie het ons ook op die ou end daarby uitgekom dat dit wat die Here van ons vra baie keer 'n ander prentjie is as dit wat ons in ons eie gedagtes het. Maar Jesus wys vir ons 'n ander prentjie. Hy wys vir ons die prentjie van die een waarvan Paulus praat in Filippense 2, wat die seun van God in die hemel was, wat op hierdie gegewe moment mens geword het in hierdie wêreld. Hy wat dit nie roof geag het om sy goddelike heerlikheid in 'n sekere sin in die hemel te laat en homself te verneder en 'n mens te kom word. En ons ken die paadjie, en ons het die afgelope tyd ook dan nou in die besonder en oor Paasnaweek daarby stil gestaan oor hierdie dure offer wat die Here Jesus op die ou end deur sy lewe gebring het. En hier in Johannes 17 aan die begin van Jesus se hoë priesterlike gebed is dit duidelik dat dit is die rede waaroor dit alles vir die Here Jesus Christus gegaan het. Dit het vir hom daaroor gegaan dat God die Vader verheerlik sal word deur sy gehoorsaamheid aan die Vader, want hy het 'n opdrag gehad van die Vader. En hier in vers 4 sê hy vir ons
dat die werk wat hy gekom het om te kon doen, dat hy het daardie werk voltooi, hy het dit afgehandel. Nou goed, Jesus staan hier op die vooraand van die kruisiging, dis nou nie lank nie, dan word hy gekruisig, en hy praat eintlik nou hier daarvan asof dit eintlik al reeds afgehandel is, dat hy klaar die Vader verheerlik het deur die werk klaar te maak wat die Vader aan hom opgedra het. Nou, so verheerlik hy die Vader. So deur dood en deur lyding heen, wys hy vir ons iets van God, want dit is wat dit beteken om God te verheerlik. Dit beteken dat jy jou eie grootheid, wie jy is, dat dit heeltemal op die agtergrond geskuif word. Dat die fokus van jou lewe af na God toe gaan. Dat God op die ou end raak gesien word vir wie hy is. En dit is wat die Here Jesus sê, dit is wat hy hier op aarde kom doen het. Hy het nie gekom dat mense vir hom sal erken en dat mense vir hom op die skouer sal klop nie. Hy het geweet waarvoor hy kom. Hy het geweet dat toe hy Jerusalem op die donkie binne gery het en die mense staan met palmtakke en uitroep, Hosanna vir die seun van Dawid, die een wat kom, die nageslag van Dawid wat kom, het hy geweet dat daardie sogenaamde grootmaak van hom, die verheerliking van hom, dat dit maar net baie tydelik was, want enkele ure later sou daar dieselfde mense, soos wat ek verlede Sondag ook vir u gesê het, uitgeroep het, maak hom dood, kruisig hom. Jesus het dit geweet. Hy het geweet toe hy na hierdie aarde toe gekom het, waarvoor het hy gekom? Hy sê dit telkens in die evangelies en in Johannes in die besonder verwys ook daarna, dat Jesus bewus was daarvan, dat hy gekom het vir 'n uur, dat daar 'n moment sal aanbreek, nie net 60 minute nie, maar dat daar 'n bepaalde moment sal wees, waar hy gekom het om 'n prys te kom betaal, deur sy lewe te kom gee. En hy was bereid om dit te doen tot aan die einde. Hy het gekom om nie halfpad op te hou nie. Hy het gekom om dit te voltooi. En al lees ons daarvan dat hy daar in die tuin van Getsemane uitgeroep het en gebid het, Vader, as dit u wil is, laat hierdie beker by my verbygaan. Al het dit na sy mensheid 'n geweldige geberg gewees wat voor hom gelê het, hierdie lyding, hierdie kruisiging wat hy geweet het wat kom, was daar uit sy mensheid ook terselfdertyd hierdie sug gesê, as dit tog nou maar net was, dat dit nie nodig was nie. Want die prys wat hy gebring het, was duur. Dit is die grootste prys wat 'n mens vir enige iets kan betaal. En dit is om jou lewe te gee vir iets. Daar's nie 'n duurder prys wat 'n mens vir iets kan betaal nie, as om jouself te gee. En die Here Jesus sê, Vader, ek het gekom om u op die aarde te verheerlik. Ek het gekom na die aarde toe, nie om mense na my toe te wys nie, maar om deur my dood en deur my lyding te wys aan die mense wie u is. Hoe wonderlik, hoe heerlik, hoe groot u is. Dat mense kan sien, wie is hierdie God met wie hulle te doen het. Dat dit 'n God is wat lief het. Dat dit 'n God is wat bereid is om die prys van die lewe van sy seun te gee, om watter rede? Sodat oulike en wonderlike mense op die ou end gered kan word en seën daaruit kan put. Nee. Die God wat hom gestuur het, is die God wat hierdie bereid was om hierdie prys te betaal vir sondaars, vir ellendelinge, vir mense wat gedurig deur net aan hulle self dink, vir mense wat net op hulle self fokus. Hy het sy seun gestuur uit liefde vir mense wat eintlik niks met hom as God te doen wil hê nie. Maar hy het geweet, wat is die uiteinde van hierdie mense? Dat die uiteinde van hierdie mense is uiteindelik dat hulle die ewige dood sal ontvang. Dat hulle vir ewig verlore is. Uiteindelik vir ewig as hierdie lewe verby is, die helse smarte in hulle lewens
moes dra. En sy liefde was so groot. Johannes 3 vers 16, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het. En dis wat Jesus wys deur sy gehoorsaamheid tot in die laaste moment daar aan die kruis. God het vir julle lief. Immanuel, ek het mens geword, God met julle. God het na julle toegekom. God het gekom om in die lewe van sy seun die prys te betaal, sodat julle die ewige lewe waarvan Johannes ook hier praat in hierdie eerste 5 verse van hoofstuk 17, sodat julle die ewige lewe kan hê, dat julle kinders van God kan word. Dit was my roeping, dit was my taak, en ek het dit gedoen tot op die laaste oomblik, sodat mense kan sien wie is God. Wie is die Vader? Dat hy dit nie oor sy hart kan kry, dat dit wat hy goed en reg geskaap het op die ou end moet stikkend bly, en dat die wêreld moet stikkend bly, en dat mense se lewens moet stikkend bly, en dat hulle altyd in hierdie ewige ellende en onvervuldheid en onvergenoegdheid en onvrede moet leef. Maar God se liefde het beteken dat daar 'n nuwe lewe moet kom, dat daar herstel moet kom. En ons weet dat al sien ons so min van daardie herstel in ons lewe vandag, dat waar ons dit wel sien, is dit wonderlik om dit te kan belewe waar God mense nuut gemaak het, waar God mense heel gemaak het, waar mense anders optree, omdat hulle vergewe is van hulle sonde, omdat hulle die ewige lewe ontvang het, omdat hulle waarlik bereid is om disippels van die Here Jesus Christus te wees. Ek het U op die aarde verheerlik deur die werk wat U aan my gegee het te voltooi. Ek het dit klaargemaak tot die einde, in die plek gestaan van hulle wat eintlik gestraf moes word, hulle wat eintlik die helse smarte moes ervaar, het ek dit namens hulle kom doen. Hierdie vers nooi vir my en jou uit. Hierdie vers sê vir my en jou, kom kyk. Kom kyk wat hy aangaan. Kom sien wat is die Here Jesus besig om hier te doen. Kom kyk na hierdie ene wat volmaak aan die Vader gehoorsaam was, wat bereid was om sy lewe te gee tot aan die einde. Kom kyk na die lewe van hom wat hierdie vernedering deurgegaan het, sonder dat hy erkenning daarvoor wou kry, maar sodat mense God kan sien. Kom kyk, wat het hy gedoen? Dan is daar 'n tweede kyk wat gevra word. Kom kyk nog 'n keer. Kom kyk nog 'n keer. Wat wys Jesus vir ons? Jesus wys vir ons dat om jouself op te offer is nie 'n verlies nie. Vir ons is dit wanneer jou waardigheid van jou af weggevat word, wanneer daar valse stories van jou in omloop is, en jy weet, hierdie stories is nie waar nie, maar jy beleef 'n stuk vernedering daarin, en is 'n geweldige swaar ding vir jou om te dra, om met hierdie stories wat daar oor jou versprei word, saam te lewe, en dit is nie waar nie. Voel dit vir jou dat dit is 'n verlies om verneder te word. Dit is die slegste ding wat met jou kan gebeur, en dit dryf jou baie keer, en so maklik, dryf dit vir jou na depressie toe, en na ellendige situasie, wat jy belewe, 'n situasie van verwerping deur mense. Maar as ons weer kyk na dit wat die Here Jesus gedoen het, dan sien ons dat hierdie selfopoffering van hom, hierdie prysgawe van homself, dat dit was nie vir hom 'n verlies nie. Om die waarheid te sê, hy sien dit teenoorgestel. Hy sien dat waar hy die Vader verheerlik deur gehoorsaamheid, is die Vader eintlik weer besig
om hom te verheerlik, is die Vader besig om vir die wêreld te wys, wie is hierdie seun van hom wat mens geword het. Word vir die wêreld gewys dat Jesus is inderdaad die seun van God, wat gekom het om te kom lei. En so word Jesus groot gemaak, so word Jesus verheerlik, nie deur die erkenning wat aan hom gegee word nie, maar mense wat ontdek dat waar hy sterf, daar aan die kruis, en hulle sien hoe hy sterf, dat daar verstomming by hulle is. En selfs die Romeinse soldaat sê, waarlik, hy was die seun van God. Deur lyding, deur dood, deur vernietiging, vernedering, sien die wêreld God, sien hulle die seun van God. Word Jesus erken vir dit wie hy uiteindelik is. Om diensbaar te wees in die hand van God, broers en susters, is nie iets minderwaardig nie. Om dinge in jou lewe prys te gee om gehoorsaam te wees aan God, is nie 'n verlies nie. Dit is 'n wins. Dit is iets wat jy wen. Dit is iets wat jy nie kan koop nie. Dit is onkoopbaar. Wat jy bereid is om minder te wees en die Here Jesus en God die Vader meer te laat wees in jou lewe. Nou, 'n derde keer wat ons kyk na hierdie gebeure van vers 4. Die vraag is, wat beteken dit nou vir my? Watter uitwerking het dit op my lewe? Hoe is dit van toepassing op my lewe as die Here Jesus deur sy lyding en deur sy gehoorsaamheid tot aan die einde besig is om God te verheerlik en die wêreld se aandag op God te vestig? En die Vader weer van sy kant af, deur dit wat Jesus deurgaan, op die ou end weer besig is om vir Jesus of vir die wêreld te wys, wie is Jesus? Nie net die dood nie, maar veral ook in die opstanding en in die hemelvaart wat die wêreld kon sien wie die Here Jesus is. Wat beteken dit nou op die ou end vir my? Ek is op die beste plek in my lewe. As ek daar is waar alles in my lewe nie meer draai om die guns, die gunstigheid wat na my kant toe kan kom nie. Die voordele wat na my kant toe kan kom nie. Ons sondigheid maak dat ons presies die teenoorgestelde ding. Dat ons presies die dinge omkeer. En dis hoekom ons so besig is in hierdie lewe, met so baie goeders besig is. Dat ons moeg is. Dat ons op die ou end sê, maar ek het nie eens tyd om by my Bybel lees en gebed uit te kom. Ek is so besig. Ek het so baie goeders wat moet gebeur, dat daar is nie tyd vir God in my lewe nie. Ek is so moeg van die week se gehardloop en geskarrel, dat Sondag, ek kan nie eers kerk toe gaan nie. Ek moet Sondag maar net 'n bietjie weer herstel, dat ek net weer kan krag by mekaar kry, want Maandag tot Saterdag lê weer vir my voor. Dis wat my kop sê. Dis wat my sondige hart sê. Werk, skarrel, wees besig met jouself, met jou dinge, met die goeders wat rondom jou draai in die lewe. Maar as ons mooi kyk na dit wat ons leer uit hierdie gedeelte wat die Here Jesus vir ons hier leer in by die derde kyk na hierdie vers toe, ek is op die beste plek wat daar ooit is. Wanneer ek daar is, waar dit nie meer gaan oor myself en my lewe nie, maar wanneer dit gaan oor God. Dan verheerlik ek God, dan wys my lewe vir mense, wie is God? Soos Dietrich Bonhoeffer se lewe wat hy gegee het, tot in die dood, alles prysgegee, tronk, hy was in die tronk, hy het al die ellende belewe, van 'n kruisgevangene wees, en hy is uiteindelik doodgemaak, hy het alles gegee, alles wat hy het, alles wat hy was, het hy gegee, net vir een rede, omdat hy gehoorsaam wou wees.
aan God, aan die las wat God op sy hart gelê het, vir sy land, vir sy mense, vir sy kerk, daar in Duitsland. Ek het dit ook al baie keer vir u gesê, iemand, ek weet, ek kan nie meer onthou wie dit was wat dit gesê het nie, wat by die uitdrukking na vore gekom het, wat baie Christene aangegryp het, wat gesê het, as jy nog dink in jou lewe, dit gaan oor jou, dat selfs God is daar vir jou. Jy's besig met jou goed, jy's besig met jou lewe, en selfs God is daar om vir jou te help. Hy's die een wat moet help, hy's die een wat jy gedurig deur vra om net vir jou te help met jou lewe. Hy het gesê, as jy dink, dit gaan oor jou, maak jy die grootste fout in jou lewe. Hy het gesê, it's not about us. It is all about God, stupid. Hy sê, moet nie stupid wees nie. As jy dink, die lewe draai om jou, maak jy die grootste fout wat jy in jou hele lewe kan maak. Dit kan vernietigend wees. Dit kan lei tot die ewige verderf, om te dink dat die lewe gaan oor jou, en dat dinge jou toekom, en dat jy aansien moet kry, en erkenning moet kry, en al die goed. It's all about God. Jy moet by die punt kom in jou lewe waar jy daai ontdekking kan maak, dat dit gaan nie oor my nie. Dit gaan oor God. Elke dag en elke oomblik van my lewe gaan oor God. Dis hoekom ek geskep is. Die mens is geskep met die doel dat hy God sal verheerlik. Dat sy lewe so sal wees dat mense die grootsheid sal raak sien van die God aan wie hy behoort. Adam en Eva het gesê, wow, nie dit nie. Ons wil self God wees. En dis hoekom hulle verlei is deur die slang, en dis hoekom hulle geëet het, want hulle wou self God wees. Maar die doel hoekom die mens geskape is om God te vereer en te verheerlik. It is not about us. It is all about God. Dit beteken, soos wat Jesus gesê het, om die kruis op te neem. Dit beteken dood. Dit beteken om jouself op die agtergrond te plaas in jou lewe. Om God in die voorgrond te plaas, in die oomblik wat jy God in die voorgrond plaas, omdat God 'n God is vir mense, beteken dit dat jy mense in die voorgrond plaas. As jy gehoorsaam wil wees aan God, dan beteken dit dat jy ander mense voor jouself plaas, in jou diensbaarheid aan God, om die liefde van God en die genade van God en die omgee van God aan ander mense te kommunikeer, om God te verheerlik deur jou lewe, beteken dit, God is eerste, en hy is eerste baie keer, deur dit wat jy doen met die mense rondom jou. Die teenstelling, die kontras van dit alles is, dat die oomblik wat jy dit verstaan, en dat die oomblik dat dit die fokus van jou lewe raak, om jouself te kruisig, om jouself te verloor, sodat jou lewe maar net sal wys op 'n genadige en 'n liefdevolle God. Beteken uiteindelik dat dit vir jou vreugde bring. Dat in hierdie offer van jouself, die prysgawe van jouself, ontdek jy vrede binne in jou. 'n Vrede wat jy nog nooit geken het nie. 'n Rustigheid wat daar binne in jou is. 'n Sekerheid wat daar binne in jou is. 'n Belewenis wat daar binne jou is, dat Jesus waarlik lewe, dat hy waarlik opgestaan het. Dat jy nie besig is om aan net 'n idee te aanbid,
of 'n stukkie kennis in jou om te dra nie, maar dat Jesus 'n lewende werklikheid is, dat nou dat dit nie meer oor jouself gaan nie, nou dat dit oor hom gaan, kom jy tot die ontdekking, maar dit is vreugde. Dit is lewensvervuldheid. Dit is die beste plek om te wees, waar jou goedertjies 'n bietjie op 'n laer vlak lê, en die fokus van jou lewe is om God te gehoorsaam, om die werk wat U aan my gegee het te voltooi. Ek het U verheerlik deur die werk wat U aan my gegee het te voltooi. Wat is die werk wat God aan jou gegee het? Weet jy waarvoor jy hier op aarde is? Goed, om God te verheerlik. Maar hoe lyk die verheerliking van God in jou spesifieke persoonlike lewe? Weet jy waarheen God met jou op pad is in hierdie lewe? Waar jy inpas in hierdie herstelplan wat God vir hierdie wêreld het? Wat die spesifieke rol is wat jy behoort te speel, want dit is baie duidelik in die Bybel dat dit is sigbaar, daar is hierdie algemene wil van God, dat ons almal moet lief hê, ons moet vergewe en al daai dinge doen. Maar wat wil die Here spesifiek deur jou in hierdie lewe bereik? Wat is die werk in hierdie lewe wat jy moet voltooi, wat God aan jou gegee het om te doen? Dietrich Bonhoeffer het nie getwyfel aan wat hy moes doen nie. Hy het geweet hy moes opstaan teen 'n onregverdige, goddelose stelsel in Duitsland, en hy het dit gedoen tot aan die einde. Wat vra God van jou? Natuurlik kan dit baie dinge wees, as elke dag baie dinge wat oor 'n mens se pad kom. Maar daar behoort ook hierdie groter prentjie te wees, wat die sin van jou persoonlike bestaan in hierdie wêreld vir jou helder na vore laat kom. Hoekom is jy 'n lid van Dagbreek Gemeente? Wat op aarde maak jy hier in Dagbreek? Wat is die rol wat jy moet speel vir God in Dagbreek, in sy kerk, in hierdie gemeenskap? Ons as kerk moet ook vir onsself die vraag gevra, wat is die rol, hoekom bestaan ons as gemeente? Wat op aarde wil die Here deur ons doen? En as ons begin antwoord op daardie vraag, dan moet ons sê, dit sal sekerlik nie lê op hierdie pad, van 'n pad waar ons dit alles wonderlik en lekker is. Dit beteken nie dat om God te gehoorsaam en te dien, beteken dat dit nou net ellende en swaar kry is, wat op jou lê nie. Dit beteken nie jy dien God as jy nou sorg op, dat dit met jou so sleg as moontlik gaan nie. Nee. Maar as ons hom dien, as ons hom gehoorsaam, dan vra dit van ons alles. Beteken nie noodwendig jy moet iets anders gaan doen as wat jy nou reeds doen nie. Maar dit kan ook beteken jy moet iets anders gaan doen. Dit kan beteken dat jy dalk by die verkeerde goed in jou lewe besig is. Dat die Here iets baie spesifieks van jou ook vra, wat 'n prys van jou gaan vra, maar nie noodwendig nie. En is net hy wat deur sy Heilige Gees aan jou dit sal openbaar, as jy bereid is om jouself voor die Here oop te stel en sê, Here, ek is hier, alrede hoekom ek hier is om U te dien. Ek is maar net hier om te doen wat U wil hê. Soos Jesaja gesê het, hier is ek, stuur my, tot eer van God die Vader. Hemelse Vader, dankie dat ons kan weet dat U vir ons so lief gehad het, dat U U seun gegee het. Dankie dat ons kan weet dat ware lewe lê nie in onsself nie, maar ware lewe lê in U.
om u te gehoorsaam. Ja, Here, selfs tot in die dood. Dis ver weg van ons af, ons word nie doodgemaak as ons goed vir u doen hier in Suid-Afrika nie. Maar dit kan wees dat u wil hê dat ek moet opstaan en dinge moet doen wat gaan beteken dat in 'n sekere sin is dit die einde van myself. Geef vir ons die genade om die een wat vir ons so lief het, dat hy sy seun gegee het, om hom bo alles te stel. In die naam van hom wat alles gegee het, sodat ons in die vrede van God kan leef. Jesus ons Here. Amen.